Ok julle, hierdie gaan die laaste opdatering wees vir die vir vanaand of vir oggend. Dis hier so 3 uur se kant. Daar is nie te veel om oor huis toe te skryf nie. Daar is maar hier en daar nog opvliegings ensovoorts. Meestal maar in Natal gefokus en 'n bietjie in Gauteng. Veral in die informal settlements, as jy dit nou maar so kan stel. Kyk maar op die kanaal. Ek gaan môre so 'n bietjie van 'n videoetjie uitbring of 'n stemgreep, net om te sê basies hoe jy moet optree as jy dalk jy weet, om so sulke protesaksies te vermy, as ook wat om te doen as jy dan nou wel opeindig in so ene. Ek sal maar kyk wat sê die kommentare, en as dit as julle wil hê ek moet nog so 'n bietjie verder uitbrei op dit, asseblief lewer maar kommentaar op die video self of die stemgreep self, en dan sal ek verder uitbrei daarop. Maar ja mense, op hierdie stadium is alles redelik rustig. Ons sal kyk of dit opvlam weer môre deur die dag. Maar as jy nou luister wat hulle gesê het, gaan hulle nou eers hier teen Donderdag weer 'n protesaksie hê. Ek sal weer op my stasie wees van Woensdag aand af, om seker te maak dat as daar iets wel gebeur, laat ek julle daarom in kennis kan stel daarvan. Dankie vir die ondersteuning, vir die mense wat die goedjies versprei ensovoorts. Wees maar bedagsaam, ag nie bedagsaam nie, is nie die regte woord nie. Wees maar paraat en reg vir enige iets. Hou jou oor op die grond en maak seker dat as daar ietsie is, stuur maar deur. Die van julle wat my ken, asseblief stuur maar deur sommer privaat. Andersins sit sommer maar in die kommentare daarop. Belangrik mense, maak maar weer, ek wil maar net weer 'n waarskuwing rig vir pas op vir informasie. Maak seker jy kry inligting. Daar is nog 'n verskil tussen die twee. Ja, veral as jy dit deel ook. As jy admin van 'n groep ook is ensovoorts, pas op maar vir dit. Want jy kan met die nuwe wette kan jy verantwoordelik gehou word daarvoor. Maar ja mense, soos ek sê, alles is eintlik redelik rustig. Soos ek sê, daar is maar in Natal en Gauteng 'n bietjie hier en daar moeilikheid. Ek weet die laaste was daar 'n bietjie moeilikheid in Alexandra gewees. Maar ja, andersins lyk alle dinge redelik normaal. Ok mense, ons praat dalk weer môre.